Is 'n oom wat vir my gesê het, dis 'n ou oom op King William, wonderlike ou man wat nou al oorlede is. Wat het al gesê, was het nou die dag sê 104de verjaardag gevier, maar hy kon dit nie bywoon nie want hy is al 84 al dood. Maar hy sê toe vir my toe hy sien ons gaan Nuweland toe, dat op hulle daar het hulle ook al die Nuweland toe gegaan, maar hulle het met 'n ou Volkswagen kombietjie gery. Hy sê die ding was so oud dat sy draadloos nog hoog Hollands gespeel het. Hy sê en hy was so stadig, hy het nie eens speedometer gehad, hy het 'n almanak gehad. En nou het hulle nou by die voetbal gekom en daar het baie dinge by die rugby gebeur, maar om die storie nou dan so te maak dat ons kan aangaan met die program. Toe hulle nou die aand laat huis toe kwam, jy weet, toe het hulle ook nog maar van Nuweland geniet, soos 'n plattelander Nuweland kan geniet. En jy weet, 'n man wat te veel gedrink het, hy wil mos nog altyd iewers heen ry. Maar hulle is dan nou aan die ry, nou weet, nou ry hulle maar huis toe en toe hulle die berg afsak daar by Citrusdal. Toe sien hulle maar daar onder is liggies van 'n merry-go-round. En toe sien hulle maar dis die ding wat hulle nog kan gaan ry. En hulle besluit toe, hy moet nou gery word. En die manne is daar af. En nou kom, maar dit is toe laat aan man, toe hulle nou kom instap, toe kom hier 'n nagwag uit. En hy vra, ja meneer, hulle sê, ou papa, ons wil 'n swing vat. Hulle sê, die man sê vir hulle, nee, maar die plek is toe. Dis is Sondagmôre 1 uur al. Nee, sê hulle, man, niks is toe nie. Sê hierso. Hulle sê vir hom ook, hy goed wat alles opmaak. En het was aan my lang nie, hulle groot pelle hang om mekaar se nekke en hy sê, oké, hulle kan nou ry. En hy pak hulle mooi in die swings en vertel hy om, 2 daar, 2 hier, 2 hier, 2 daar. Dat die wiel nou mooi gebalanseerd is, sê hy om. En daai tyd wil hy nou loop om die enjin te loop start, dis nog voor Eskom. Toe hy so wegstap, toe roep hy een om en die oom gee hom sommer die oorige van die bottel. Om sê, jy kan nou so lank drink, so lank ons ry. Maar ons wil nie speel jou papa. Ons wil ja. En die oom sê, daai tyd, toe sien hy, daar stamp die man die accelerator heel op. Hy sê, ou Tolly, toe daai engine start, toe hoor ek hy hol hoor. En hy maar die klats intrek, toe vlieg die swings weg. As my maag omruk, het ek rekmerke kry. Hy sê, ons hang bo die wiel. Ons hang nie so nie, ons hang so. Hy man stap met die bottel regop onder die swing. Hy loop sit daar teen 'n sinkhuisietjie en ons daar, dat die wind by hom nes ga en dat die net sy geknop maak hier op. En as daar by die man verbykom, hy sien ek, hy vat. Hy sê lank hy daar typ hy. Harig hy dood. Toe weet ek. Vannacht gaat ons swingry op af. En die drywer lê dood. Nou ja, ons. Nou jy weet in die eerste paar SS nou ry. Maar hier na hier of wat, jy weet, ons het deur mekaar geëet en deur mekaar gedrink. Ek voel die binnekant woel ek. Daar by die lug verby gaan, my ou vriend, daar by die lug verby gaan, sien ek hy ruk. Die tweede keer wat hy so, ho, ho. Toe daar so wit missie voor sy bek. Maar gelukkig hy taamlik bakbeans geëet, hy gooi tracer. Soos ons nou so ja, so kom by hulle nat bakbean kom slap die nek. Soos ons nou ry, so gly die bakbean nou hier af. En toe hy in my bek kom, toe proe hy sien. Toe stond ek ook, ho! Die agterste man toe hy hom connect, toe gooi hy ook, hey! As hy lang jou boeta toe flat al ag. Hy daar hang so 'n wit wolk om die swing. En waar is die voels daai tyd van die nag vanaf kom, weet ek. Maar hulle hang nou so op hulle sye saam met die swings. Hulle vlieg nou op weg, jy weet. Hier in die wolk, vang nou alle wense vir horsietjies en ballonnetjies en gaatjies. As 'n seevoël 'n suureietjie vang, dan sê hy, Kiek. As jy broer later, jy weet jy seer, jy, he, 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 maar hy kom niks uit. Hy sê, gelukkig, jy weet die seevoëls raak nou dronk, want die kos lê in die wyn. Alle vlieg sommer mekaar vas en hier is die en skiet die reg op in die lug op. Sien die voetjies maak so. Tot sy suurstof opraak. Maak hy 'n falling leaf. Val vir hom voet onder die grond. Hy sê, jy weet, genadiglik, jy weet, later hoor ek die engine sluk. Dan sak die swing so, ek dink nou. Nou, en daar word die man wakker. En hy hoor die engine sluk en hy weet nie hoe lank hy geslaap het nie, en hy het 'n kan diesel en hy gooi hom weer. Daar sit hy maar weer vas. Hy sê, daai nag het ek geweet, hier sterwe ek in die see. Hy sê, ou Tolly, ons ry. Die ander dag môre 10 uur, toe loop staan hy swing. So sukkelaar kom swak man, dan moet hy kom by huis. Want daar in hy laaste draai wat die swing gee, het ek gesit dink aan my sonde. En ek het gedink aan baie sonde, maar hoe ek my ou vrou geverdroes het. Altyd waar gesê, sy was so 'n dun stengeltjie goudsblom toe ek haar ophaal het in die Makwaland vir 'n vrou. Vandag sit ek met so 'n kaktus. Ek het vir haar gesê, haar ou vrou is net so 'n April maand se waterlemoen, hy lyk nog na iets, maar hy smaak na niks. Al hy sondes het voor my verbygekom. Ek dink, nou gaan ek dan huis toe. Toe ons by die huis kom, toe staan daai kaktus in die voordeur. Hoendervleis van kwaaiheid. Iedere been haar groei so deur die sykouse soos 'n kakkerlak. Sy sê vir my, Julle het vir ons heel nag laat wakker lê, 'n nag van bekommernis. En daarvoor sal julle vanaand vir ons in die kindersentrum Dal toe vat, as Amerika round, ons gaan sien.